Goeienaand. Vir vanaandse denke rondom aanbidding, luister ons saam na Psalm 84. Hoe lief het ek die woning, Heere, Almagtige, ek versmag van verlange na die tempel van die Heere. Met alles wat ek is, wil ek jubel oor die levende God. Selfs een mosie het een nes en een swaalkie een plek vir haar kleinkies, daar by u altare, Heere, Almagtige, my Koning en my God. Dit gaan goed met die mense vir wie u huis het tuiste is. Hulle hou nie op om u te prys nie. Dit gaan goed met mense wat hulle krag in u vind en graag na die tempel toe gaan. Vir hulle gaan daar fonteine oop wanneer hulle deur 'n dorre laagte trek en die vroeë reën sy seëninge bring. Keer op keer ontvang hulle nuwe krag totdat hulle voor God in Sion verskyn. Here Almagtige God, hoor my gebed. Luister tog God van Jakob. Sien tog om na die koning ons beskermer o God. Hou u gesalfde onder die sorg. Waarlik een dag in die tempel is beter as 1000 daar buite. Ek staan liever by die drempel van die huis van my God, as om te woon in huise sonder God. Die Here God is ons krag en ons beskerming. Die Here gee genade en eer. Hy weerhou die goeie nie van die wat reg lewe nie. Here Almagtige, dit gaan goed met die mens wat op u vertrou. Hierdie psalm vertel van 'n gelowige se behoefte om in die huis van die Here te wees. Dit was sy diepste begeerte om in die tempel van die Here te mag wees, om daar die Here te kom aanbid. Hy sê, hoe lief het ek die woning, Here die Almagtige, my hart en vlees wil jubel tot die lewende God. En in hierdie belydenis wat hy uitspreek, leer die Here ons dat ons tuiste as kerk van ons Here Jesus nie 'n plek is nie, maar in iemand, want ons vind ons tuiste in die lewende God. Alhoewel die psalmdigter daarna verlang om in die huis van die Here te kan wees, is die loflied wat hy daar wil sing, 'n loflied tot die lewende God. Hy verlang, hy smag, maar al daardie emosies is gerig nie op die plek nie, nie op die tempel alleen nie, maar op die vreugde van die Here se teenwoordigheid. Dit gaan nie vir die psalmdigter oor die tempel van die Here nie, maar oor die Here van die tempel. Die hart, die Here wat sy hart kom aanraak, die Here wat aan hom die belofte kom maak dat hy sy God sal wees en dat hierdie digter deel mag wees van God se volk. Die Here wat met hom 'n verbond gemaak het en gesê het, dit sal so wees. En daarom bid die psalmdigter, o God onskuld, kyk en aanskou die aangesig van u gesalfde. Hy besef dat wanneer die lewende God by hom teenwoordig is, saam met hom lewe, dan het hy niks om te vrees nie, dan kan hy in aanbidding leef, want die lewende God is by hom, is teenwoordig in sy lewe. Dit bly 'n wonder dat die Here kies om so saam met ons, as ons Nuwe Testamenties daaroor dink, deur Christus en deur sy Gees in ons te woon. Dis 'n wonder wat ons nie sommer net so kan klein kry of selfs kan verstaan nie. En daarom gee die Here vir ons eredienste, geleenthede om saam te kan kom, om hom te kan aanbid en om so van hom af handvatsels te ontvang vir dit wat eintlik onantastbaar is. Hy maak dit vir ons moontlik om op 'n fisiese verstaanbare manier met hom in verhouding te leef. Wanneer ons as kerk van ons Here Jesus by mekaar kom om sy woord te hoor, om die sakramente te gebruik, wanneer ons tot hom uitroep in lofsang en gebed, wanneer ons ons skuld bely en ons verlossing, ons vergifnis weer aan ons bevestig word, wanneer ons ons liefdegawes gee, dan ontvang ons van God eintlik die rykste seëning wat daar is. Die seëning van gemeenskap, van verhouding met hom, en dit op 'n vlak waar ons iets daarvan kan verstaan. Hy gee vir ons eredienste omdat ons dit nodig het, omdat dit ons vorm in ons denke oor hoe groot en hoe lofwaardig hy is. Daarom moet ons besef dat ons aardse eredienste ook net tydelik is. Ons het 'n verder en 'n groter horison as net ons saam wees op Sondag in die kerkgebou of op Sondag in tyd wanneer ons lewendige eredienste uitsaai. Nee, ons horison is verder en groter. Ons sien uit na die dag wanneer die Here ons sal kom haal. Wanneer God nie net met ons sal wees nie, maar ons ook by hom. Wanneer ons hom ewig en volmaak sal kan aanbid in die nuwe Jerusalem voor sy troon. Maar tot op daardie dag moet ons die geleentheid aangryp om
om saam met ons medegelowiges te kan aanbid. En ja, dit is nou moeilike tye rondom dit. Maar mag ons begeerte om weer saam te kom in aanbidding, ons aanvuur om in ons persoonlike lewens aan te hou om hom daagliks te aanbid. Soos ons reeds hierdie week gesien het, wat sou dit tog help om te sê, ek wil op Sondag die Here aanbid, maar ek wil hom nie in die res van my lewe aanbid nie. Mag ons die Here vierdag aanbid, mag ons leef in aanbidding. Mag ons aanhou hoop dat ons weer as gemeente in tyd en in plek by mekaar sal kom in erediens. Maar hoër is dit, groter as dit. Mag ons tog nooit ophou uitsien na die dag wanneer ons Here Jesus weer kom nie. Wanneer ons almal saam voor die troon van ons Here hom sal aanbid. Met daardie verwagting groet ek jou vanaand. Goeienag.